Dis hier goeie nuus Vrydag. Afskop eindig, ja, dis, hoe jy dit ook al sien. Dis wat ek nou graag die jee wil gehad het, maar dit was terwyl jy gepraat het. Ek is jammer. Oké. Okay. Maar die jee was daar. Ons gaan hierdie goed oefen en beplan. Goed. Jee! Hoekom is haar naam retail? Nie retail, nie Rita. Oeh, ek toch genoemd Rita, sy soos een winkel. Nee. Oeh, Rita, baie geluk, Rita. Rita. Oeh, Rita, nie Rita wat ons courant gedoen het, en dan sit onrechtvaardig het sy wen. Ja. Is een ding fout maar dat is nog goeie nie, Sjoerdai. Wat is dit? Lindy Strydom is ook bij ons in die afgelopen. Hey, Lindy. Wel, ek kan een goeie jy doen, maar ek sit mooi stil op my plek. Ja. En Lindy, on cue, go. Yay! Ek sê, as ek praat met uitroeptekens, ek leef met uitroeptekens, so ek is so dankbaar vir elke klein dingetjie waar ons opgewonde kan raak. So, jy, vir iemand wat volgende gewen het. Ja. Ek spreek, Elsa is ook nog hier bij ons, dat in die gevaar is na... Haar week wat sy aangevang het nie. Lindy, waar begin ons? By Elsa en haar week, het klink baie interessant. Ek is geskok, ek weet self nie wat ek aangevang het nie. So die mense nuuskierig maak op my toe. Okay. Ek dink is begin van 'n nuwe jaar en ach, die woordjie wat so by my bly, eintlik twee. Die een rondom intentionaliteit. Ek dink nie, as jy droom om 'n verskil te maak, gaan dit net op jou voorstoep opeindig, toevallige geleentheid nie. En dan, wat die ou ook al gedoen het in die afgelope jaar, om het met 'n bietjie meer afronding te doen. Weer eens dalk 'n bietjie intensiteit, om te sê, ek het dit gedoen, so intentionaliteit en intensiteit. Nou ek draf die vakantie voorbij een school in George van Kerwel en buitenkant hulle school is daar die bord op wat sê enter to learn, leave to serve. En toe ek het nou plak op Facebook en daar een paar mense my reg help om te sê, dis eindelijk die lese van die Weskaapse onderwijsdepartement vir al die skole. Oh. En daar is my raai van enter to learn, ek kom na die skool toe, maar ek kom ook na elke gesprek, ek kom in elke dag, ek kom in elke situasie, ek kom in hierdie nuwe jaar en ek het 'n intentionele drijf wat sê, ek wil iets leer en ek wil gaan beter dien. So ek dink, vir my is het nogal nodig om in die begin van die jaar te sê, dit gaan nie toevallig gebeur nie, jy ou met so'n bietjie van 'n intentionaliteit hê. My seun doen 'n mondeling oor die waarde van huiswerk en hy kom op 'n artikel af van 'n skool in Ierland, wat hier in die opbou na Kersfees vir die kinders elke dag vir die volle maand gesê het, geen huiswerk in terme van wiskunde of uitskryfwerk en sulke goedjies nie, maar hulle moet iets goed in die gemeenskap gaan doen. En dan was dit nou maandag moet hulle iets vir 'n ou mens doen, of jy nou jou ouma en oupa bel, of jy 'n koppie koffie saam met iemand gaan drink, en dinsdag moet jy iemand in jou familie help, sonder dat hulle jou gevra het om te help. Woensdag moet jy enig iets wat jy nice kan doen, en ek dink aan ons los het beter die tellepapier op, of jy laat iemand glimlag. En dit klink so geforceerd vir sommige mense om dit te dink, nou gaan ek maandag dins doen en dinsdag gaan ek dit doen en donderdag moet ek ietsie gaaf vir myself doen en vrydag moet ons woorde van bemoediging vir mekaar gee. Maar ek dink soos met moedersdag. Daar is sommige mense wat nie vir hulle ma gaan sê, dankie, as het nie was vir moedersdag nie. So soms het ons so 'n bietjie van 'n ritme nodig en ons het miskien weer so aan die begin van die jaar 'n paar idees nodig om te sê, ja, ek wil in 2020 'n verskil maak. Nou, as ons kyk na ons konteks in Suid-Afrika, is daar ons wat sal vashak by die slegte nuus. Ek dink ons is eintlik geseend met 'n ongelooflike hoeveelheid geleenthede, wat vir jou baie lewensvreugde gee, as jy dink, jy werk nie net nie, jy maak nie net by mekaar nie, jy oorleef nie net tot die op streepie getrek is nie. Ons is in 'n land waar ons regtig op verskillende, klein en groot maniere verskil kan maak, maar kom ons gaan dink, ek enter 2020 to learn and to serve. Ek is hier met 'n intentionaliteit, en wat ook al ek in 2019 gedoen, gaan het nog so'n bietjie beter doen, ek gaan nog bietjie intensiteit daaraan gee, bietjie diepte, so. Dit klink vir my goed. Skiet jou kop. Nou, denk ek aan maatskappye. Jy is of my sê wanneer ek moet opkom vir asem. Nee, gedagte wat sommer vanoggend by my opkom. Ek dink maatskappye besin oor hulle begrotings en hulle verskil wat hulle wil maak. Ek bekommer net soms dat baie van die ouens in die maatskappy gaan met anderwoorde saam met wat die HR-departement gesê het ons nou moet gaan doen. En ek wil het net soms sê, ons moet hom nog steeds hier persoonlik omhaal. En ek het op 'n stadium 'n artikel gelees oor die beste maatskappy in die wêreld om voor te werk en dat hulle vir hulle werknemers 'n dag verlof gee om iets in die gemeenskap te gaan doen. Wat ek daarvan geniet is dan met ander is nie, okay, ons gaan allemaal nou vandag 'n boom plant en kicking and screaming langs allemaal in 'n bus en nou is boom plant se eintlik glad nie my ding nie, ek wil eerder dit doen of dat doen. Maar om te sê, goed, maar kom dan met jou initiatief. Sê vir ons, wat is jou idee, wat gryp jou in die hart, waar lê jy in die nag wakker? En as jy jou idee voorgelê het, kan dit iets wees wat ons jou
ons back jou met daai dagverlof en dalk selfs 'n bydrae ten opsigte van dit of ons maak 'n span by mekaar. So, sommer net 'n paar idees waarmee ek self sit en ek dink ook aan ons span. Ons weet by Groot FM is dit ons hart om ons mense betrokke te kry, maar ook daar dink ek, Jornay, wat wil jy doen? Waar lê jy vandag wakker? En ons wil, as dit jou in die hart gryp, dan gaan daai energie in jou eie lewe gaan ons aantrek om te sê, maar ons wil saam met jou daai ding gaan doen. Want ek het, as jy nou so praat, ek dink ook, ons sit in 'n jaar wat maatskappye van self sê nou maar minder gaan doen nie wat nou baie goed doen, want dit is baie druk op die oomblik, dis 'n multi-choice 1000 mense. Jy praat van Walmart 1300 mense. Jy praat van Telkom 3000 mense wat hulle af lê. So ek dink dit gaan al hoe meer gaan oor jou hart in 'n maatskappy. Ja, ja. Want maatskappye self dink ek gaan wat dit baie swaar maak vir mense wat swaar kry. Ja. So dit ek dink dit motiveer mense eintlik meer in plaas wat jy negatief raak, dink jy. Ja. Okay, maar kom ek vat maar bietjie wat ek het ook en ek het daarom nog die werk en ek is daarom nog hier en maak 'n verskil en dit hoef ook nou nie fisies geld te wees nie, maar gaan doen net iets. Dit kan 'n klein dingetjies wees. Ek, as ek kyk na die sukses van ons Los dit beter veld toe in 2019, was dit of dit die sypaadjie is, my straat of die tannie daar by die taal. Toe ek al gekry het, toe hang haar skouers, maar toe ek met haar klaar is, toe het ek haar van so -3 na -2 geskuif. Sy is so klein bietjie meer positief. So dit kan mense wees, dit kan die straathoek wees, dit kan 'n boom wees wat jy plant. Ek geniet die haalbaarheid van die klein dingetjies. Maar Lindy, ek meen jy noem eintlik baie goeie punte wat mens kan gebruik en toepas om dit makliker te maak, want ek dink nie hierdie tipe van inisiatiewe kom natuurlik vir almal nie. Ja. So sou jy sê iets soos byvoorbeeld gaan stel vir jou lysie op of werk jou week uit volgens elke dag en as jy nie 7 dae 'n week wil opstel nie, ten minste een dag 'n week wat jy uitsit. Ek weet dit klink geforseerd, maar Hendrie, sommige goed in die lewe gaan nie gebeur as 'n ou nie tog maar met 'n bietjie van 'n plan. What we repeatedly do, dit is wie ons word, maar soms moet ons net eers aan die gang kom en sommige mense soos jy sê dit is nie vir hulle so natuurlik nie, so hulle gaan moet dink Februarie, ek het die maand van die liefde, vir watter gemeenskap kan ek 'n bietjie liefde gaan bewys, kom ons dink verder aan die sjokolades en die rooi hartjies en ons dink aan 'n groter liefde wat ons kan gaan bewys en sê nou maar in die winter ons blikkies en baadjies, iemand wat so vanselfsprekend, ek kan 'n swart baadjie, bruin baadjie die winter aantrek, maar iemand anders het nie eers een nie. Miskien as ek een van myne kan afstaan. Wys my, waar is daai persoon met wie ek 'n baadjie kan deel? So, ja, ek dink my voorstel is nogal dat 'n ou dalk begin met 'n ritme totdat dit die asemhaling is van wie jy is en dit so natuurlik kom. Maar ek het vir julle 'n paar idees saamgebring. 'N bietjie van 'n wêreldprentjie en ons kan kyk hoeveel tyd dit ons toelaat. Dis op die webblad thechive.com 9 Desember 2019 is die artikel geskryf. Baie oulik, ek het dit nou so uitgedruk, maar dis prentjies wat gebruik. So ek dink is nog oulik wat 'n mens met jou kinders ook kan gebruik. My ou drukker by die huis was nou net swart en wit. Maar kom ek gee jou 'n idee. Seeskilpaaie se bevolking het met 980% gegroei. Ja. So ons hoor al die slegte goed. Een wat my opval hierso is dat die laaste twee oorblywende noordelike wit renosters, hulle het 7 eiers wat hulle kon bevrug en hulle dink dit is hoe hulle hierdie spesies gaan red van uitwissing. Hierdie een is my oulik. Swede stuur nou vir jou 'n SMS as jou bloed iemand se lewe gered het. Ek weet in Suid-Afrika kry ek 'n SMS'ie as ek verjaar of so, maar dis nou nogal 'n volgende vlak om te dink, so pas, nou net, iewers in 'n hospitaal in Suid-Afrika, het my bloed wat ek geskenk het, iemand se lewe gered. So ek dink dit sit nogal daai bewustheid van waar mense dit gedoen lank terug. En dis nie verniet nie. Dit motiveer. Want ek dink baie mense voel, maar ek doen dit, gaan dit regtig 'n verskil maak en ewe skielik kry jy hierdie boodskap. Ja. Sal jy daai lys vir ons hou? Ja, hou vir net die volgende een. Ons gaan nou uit tyd uit, maar ek hou baie van dit. Ja. Ek weet in Suid-Afrika kan jy dit hulle nou nie meer, hulle sê nie meer wie jou organe gekry het nie. En dit gaan maar net oor die ekonomiese verskil. Ja. Want baie keer sê iemand maar jy loop nou met my kind se hart rond en dan eis hulle geld van daai familie. Sure. Of wat ook al, so dit, maar dit maak dit maar net omdat dit ekonomies moeilik is. Ja. Maar ek dink veral met bloed net 'n bloedoortapping om te sê, weet, ons het net jou bloed gebruik. Ja. En dis 'n app, ek dink dit kan nie so moeilik wees. Dis 'n databasis wat gebou moet word. Ja, ons kan die Swede gaan vra hoe doen hulle dit. Ons gaan hulle hoor, definitief. Ons het vir Lindy Strydom nou in die ateljee om ons te vertel, sy is hoofgemeenskapsprojekte van Groot FM 90.5, om ons te vertel van goeie en die stories, maar ook ons is nou besig met 'n lys van oulike goed. Net so vinnig die eerste een wat jy gesê het. Ek het gesê van die seeskilpaaie se bevolking wat met 980% gegroei het. Swede wat vir jou 'n SMS stuur as jou bloed iemand se lewe gered het en dan nou die noordelike wit renoster, daar's net 2 oorblywendes en hulle kon 7 eiers bevrug. So ons dink ons gaan die spesies red. En ek wil net deeltyd sê ons deel wêreldnuus, dis goeie nuus Vrydag, maar met die oor wat ons luister om te sê hoe skep ons 'n Suid-Afrikaanse konteks om dit wat hulle goed doen,
met meer intentionaliteit en intensiteit in 2020 te doen. Want as ons het los vir toeval, gaan dan niks meer gebeur in hierdie jaar nie. Mm. Ons wil juist gaan kyk, oh, dit is so'n klein dingetje, maar het een groot verskil gemaakt. Misschien is dit iets wat ons hier kan kom toepas. En ek hoop volgende jaar haal ons ook hierdie lys. So die webblad wat ons het is thechive.com, 9 December se artikel. Forget all the bad news, here are the best facts for 2019. En wat hulle oulike prentjies by mekaar gesit. Hier is Holland, het nou by hulle busstoppe, het hulle bo so 'n tipe groen dak. En dit is om die bye so 'n bietjie van 'n vlugplekkie te gee waar hulle kan wegkruip met al die karre en die dinge wat daar beweeg. Nou dink ek weer eens aan iemand moet passievol wees oor bye en bye verstaan om daaraan te dink. En so glo ek het elkeen van ons 'n plekkie en 'n bydrae om te maak want ek sou nie aan die bytjies gedink het en dat daar nou bo die busstop vir hulle 'n groen huisie moet wees sodat hulle kan wegkruip. So baie oulik. Jy het nou gesê van die gidshonde wat help. Ja. San Francisco wat hulle doen is hulle probeer die senior honde met die senior bejaardes dan nou op team en dan kan hulle saam oefen en hulle kan vir mekaar geselskap hou. So 'n oulike manier dat ons nie die hondjies afskryf nie, dat iemand wat dalk bietjie eensaam is, mekaar se geselskap kan geniet. So dis die San Francisco ouens wat so oulik is. Wat het ek hier so? 'n sonkragprojek in Afrika wat beoog om vir 90 miljoen mense elektrisiteit te verskaf. En die eerste keer hoor ek hierdie woord van energiearmoede. Mens dink nou aan 'n fisiese en 'n kosarmoede, maar ja, dis nogal 'n groot een as jy dink daaraan en hulle gaan daaraan poog om vir 90 miljoen mense elektrisiteit vir die eerste keer te gee. In Suid-Korea reël hulle nou in die dag 'n dans vir almal bo 65 sodat ons bietjie ook ouens wat eensaam is en dalk sukkel met demensie bietjie kan bederf. Ek dink dit kan 'n vrolikheid veroorsaak sommer die ouens wat toevallig die musiek hoor en nie verbygaan. Hulle praat van reisboere wat nou eende gebruik in hulle landerye in plaas van skadelike gifstowwe en met hoeveel sukses hulle die boerdery aanpak deur die eende daar in die landerye in te stuur want hulle gaan soek net daai inseksie die insekte uit wat die probleempie veroorsaak. Oulike initiatief. Dan Baba Afrika olifante gaan nie langer verkoop word. Hulle gaan nie langer uit die wild uitgehaal word en verkoop word vir dieretuine en sirkusse nie. Want daar's nou dit word nou feitelik heeltemal maar verband. So dis 'n goeie een. Hierdie een geniet ek. In Rome, as jy nou met die metro ry, kan jy jou kaartjie betaal met plastiekbottels wat jy herwin. En hulle kon tot dusver 350.000 bottels herwin. Ek moet sê dit is my ook nogal 'n ding. Ons is baie ver agter wat die herwinning betref En weer is ons gaan moet begin in ons eie huise om te dink aan plastiek en glas en papier. Ons kan nie net hierdie los vir ander ouens wat op groot skaal doen nie te begin en dis die opvoeding van ons kinders as hulle sien maar ons gooi nie net die plastiek tussen die ander goed nie. Ons herwin so ver moontlik en ek weet wat se indruk dit op my kinders gemaak het om te dink jy druk 'n plastiekbottel in en hy skoop gee vir jou geskenkbewys terug wat jy dan mee in die winkel kan koop. So hulle vat dit nou net nog meer na iets wat elke dag gebruik word by die metro waar jy jou plastiekbottels kan gebruik om jou kaartjie te betaal. In Nederland het hulle 5 eilande geskep, wat nou nie natuurlik daar is nie, hulle het gaan skep en wat gebeur het in die eerste 2 jare 30.000 voëls en 127 verskillende plantsoorte teruggekom na daai eilande toe. Dan is ook vir my oulik in Indië is 'n klein gemeenskap waar hulle bome plant, 111 bome vir elke dogter wat gebore word. En so ver kon hulle 350.000 bome plant. Op begin jy een boom plant vir elke babietjie wat gebore word in ons land. Kan dit nogal 'n initiatief wees om te sê? Of 'n spekboom. 'n spekboom. Per baba. Precies, jongen. Dit is nou 'n Suid-Afrikaanse konteks en ons het nou 'n onderhoud hierdie week met hulle gehad, so spekboom is precies wat ons kan doen. Bly om te hoor, Malawi het 'n nuwe chief daar aan beweer, 'n vroulike chief, en sy het nou kinderhuwelike afgestel, 1500 van haar huwelike wat sy afgestel het, en sy het haar dogters teruggestuur skool toe. So sy kom in en sy gebruik dan haar groot posisie om 'n groot verskil te maak, maar elke van ons kan op 'n klein manier verskil maak. Ek blaai aan. Kalifornië het nou troeteldierwinkels begin beperk in die hoeveelheid troeteldiere wat hulle mag verkoop, om mense aan te spoor om eerder dan nou, byvoorbeeld by die DBV, 'n troeteldier te gaan haal. So hulle beperk dit nou van die regeringse kant af om te sê, ons wil jou aanmoedig om eerder 'n diertjie wat klaar iewers is, 'n nuwe huis te gee. So, ons het dit ook nodig. Ja,
Dan, een man in Indië het vir 35 jaar lang elke dag een boom geplant. Ek het gauw die som gaan doen, dis 12.775 bome, en dat hy het nou een groter woud geskep as wat Central Park is. Deur een man sy initiatief om elke dag een boom te plant. Die humpback walvisse was ook feitelik uitgewis, daar was so paar honderd oor, hulle kon hulle terugkry na 'n bevolking van 25.000. Hierdie ene is my so oulik, 4.855 mense het in die reën in 'n ry gaan staan om hulle self te laat toets om te kyk of hulle moontlik stamselle kan skenk vir 'n seentjie, 'n 5-jarige seentjie wat op daai stadium toe kanker het. Ek weet nie waar die initiatief nie, die ander het nou almal hulle lande by, maar om te sê ons weet beenmerg en stamselle daar is nie genoeg bewusmaking rondom dit nie en dat jy 4.855 mense kry wat in 'n ry kom staan, die ongemak, die ongerief om te gaan staan, maar om te sê ons wil daai seentjie help en miskien is daar iets wat ek hom kan bied. Nogal oulik hoe hulle ek dink aan hy van, ek dring aan om getoets te word om moontlike verskil te kan maak. In Thailand, in die supermarkt, in plaas van plastieksakke, gebruik hulle nou pisangboomblare, wat oulik is. Ek is bly om te sien dat die gesogte hoogste prys wat hulle vir wiskunde gee het vir die eerste keer na 'n vrou gegaan. In Mexico het hulle die kaktusse se sap, wat hulle nou gebruik om 'n tipe... dis nie 'n regte plastiek wat hulle daai uit skep nie, maar 'n fake plastiek wat binne 'n maand weer kan oplos. So hulle vat die kaktusse waarvan hulle baie het en hulle gaan gebruik die sap en hulle maak 'n plastiek en hy kan maklik oplos. En dan terug by die bytjies, weer eens ek dink dis een van so spekbome nou seker maar 'n ding is, ons moet net bietjie bykom in die bye, het hulle 'n 7 myl bygang in Londen geskep wat hulle wilde blomme daar plant en die diere weer teruglok na Londen toe. Kom ons kyk gou, wat is nog 'n oulike enetjie so? Groot-Brittanje het reggekry om vir die 6de jaar in 'n ry hulle koolstofuitlaatgasse te verminder. Jo. En dis nou laer as wat dit was in 1888. Kan jy dit geloof? Dit wil gedoen wees. Dis 'n intentionele dryf, ons gaan dit minder maak, hulle kry dit jaar tot jaar reg en dis nou ja, minder as wat het was in 1888. So. Maar ek stem saam met die bye ook nie, want as bye uitsterf, dan gaan die mens dood. Ja. Die mens kan nie bestaans naar bye nie, en dit is baie scary. Gaan kyk the bee movie. Dit is baie weird. Okay, so ek moet dit bietjie gaan kyk. Ja, en iemand het nou gesê, en is nou, ek vat het nou in context nie negatief gesê, want ons voel vir allemaal wat zwaar kry, maar China het nou die virus in Australië, het die verskillike fires gehad en die vloede, in Suid-Afrika has butterflies. Ek weet nie of julle almal hierdie. Dit is baie interessant. Hulle kom van die Karoo af, nee, en van die Kalahari af en hulle vlieg oor Gauteng en hulle eindig op in Mosambiek. En dit is baie interessant. So ver as hulle gaan lele eiertjies. Dis ook alweer miljoene volgende jaar gewees, maar die voeltjies vang hulle so ver as hulle gaan en die wat dit maak verdrink maar in Mosambiek in die see. Maar dit is so weird en hulle weet nie tot nou toe hulle migreer. Dis nie 'n immigrasie want hulle gaan net dis 'n one-way ticket. Ja. En hulle weet tot vandag toe nie regtig hoekom gaan hulle allemaal op hierdie een plek in Mosambiek by mekaar kom nie. Ja. Maar nou verstaan jy al hierdie verskriklike miljoene wit butterflies, Piranha'i is hulle naam. Ja, so 2020, kom ons gaan wees intentioneel oor die verskil wat ons kan maak met groter intensiteit. En ons leer by die ander ouens en volgende jaar is hierdie lys kom uit Suid-Afrika uit, ek geloof so. Ja, verseker. Dankie Lenie. Dankie. Ons praat hierdie jaar. Welkom by die Groot Ontbyt se YouTube kanaal. As jy dit nog nie gedoen het nie, maak seker jy teken aan deur op die rooi subscribe knoppie te druk. En as jy gehou het van wat jy nou net gesien het en jy soek meer sulke tipe video's, wel gaan klik net op die playlist knoppie. Maar maak seker jy besoek die kanaal op 'n daaglikse basis want ons hou jou op hoogte van sake al kon jy dit dalk nie noodwendig regstreeks gekyk het nie. So daar het jy dit, heel eenvoudig.